Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dat dit met jou goed gaan. Matteus 26, so vanaf vers 47 is die verhaal waar Jesus gevange geneem word in Getsemane. Ons almal ken die verhaal. Daar in vers 51 en vers 52 leer ons hoe Petrus kwaad word en hy 'n swaard neem en hoe hy die oor afkap van een van die wagte wat Jesus gevange moet neem. Maar vers 53 leer ek iets mooi. Jesus antwoord vir Petrus en hy sê: "Bær jou swaard." Dan sê hy: "Of dink jy dat ek nie nou my Vader kan bid en hy vir my meer as 12 legioen van sy engele beskikbaar sou stel nie? Hoe sou die skrif dan vervul word dat dit so moet gebeur?" Baie keer gebeur daar met ons goed. Kom daar goede oor ons pad en dan verstaan ons nie hoe dit gebeur nie. Hoekom is ons hier nie? Wat is die doel nie? En dan bid ons en dan sê ons: "Ag Here, help ons. Here, red ons." Net soos wat Jesus hier bid, bid ek ook baie: "Here, ag, wil U nie U engel stuur om ons uit die moeilikheid te haal nie? Of Here, wil U nie U engel stuur om ons te verlos of om te bewaar nie?" En dan antwoord Jesus en hy sê: "Nie nou nie. Al kan ek die engele stuur om dit te doen, nie nou nie, want daar's 'n plan." Vanmôre het ek 'n eenvoudige boodskap. Baie kere gaan ons deur moeilike omstandigheid, gaan ons deur dinge wat vir ons te veel raak. En dan bid ons en sê: "Here, help ons." En dan gebeur daar niks. En die plan en die doel van hierdie boodskap is eenvoudig, sodat jy sal besef dat daar is 'n groter plan agter dit wat in jou lewe aan die gang is. Miskien verstaan jy dit nie. Miskien weet jy nie hoekom dit gebeur nie. Ja, Jesus het die mag om dit te verlos en dit te verander en jou situasie beter te maak. Maar omdat hy dit nie doen nie, sê nie dat hy dit nie kan doen nie. Dit sê net dat daar is 'n plan. Dit wat deur jy nou gaan, dit wat jy moet dra, dit wat in jou lewe aan die gang is, daar's 'n plan. En die Here wil dit gebruik tot groot eer en verheerliking van sy groot naam. Here, baie keer verstaan ons nie wat gebeur nie. Ons verstaan nie hoekom dit gebeur nie. Maar Here, dankie dat ons uit hierdie verhaal kan leer dat daar is 'n plan. En Here, nou gee ons ons lewens in U hand. Laat U wil geskied. Amen.